David en Louise beplan om weer in September te trou. Van my kant af het ek in die verlede het ek toegelaat dat my ouers ingemeng het. Die verandering wat plaasgevind het, beide my ouers is nou oorlede. So sy trou nie met hulle weer nie. En ek sal dit ook nie verder toegelaat het nie. Almal sê jy trou met jou gade se familie ook. Maar waar trek jy die lyn wanneer familie te veel inmeng? Jy moet daai beskerming toepas. Julle twee moet eers kom. Niks wat tussen julle gebeur het nodig om vir die wêreld gedeel te word nie. Nie vir die buurvrou nie, nie vir die sussie nie, nie vir die ma nie. Wat ons tussen mekaar het, deel ons en vanaand het ons weer vrede in ons huis.